Presies 7 dae gelede het ons gevier wat ons noem Palm Sondag. Dis die oomblik, dis die spasie, dis die dag wat Jesus gekies het om op te daag. Hy het geweet wat vir hom voorlê. Hy het geweet daar's 'n wrede Via Dolorosa pad wat hy moet stap. Hy het geweet dat hy gaan vasgespijker word aan 'n kruis. Hy het geweet dat sy nabye vriende gaan hom verloon. Hy het alles geweet. Maar ten spyte van alles wat hy weet, het hy nog steeds gekies om op te daag. Het hy nog steeds gekies om op daardie donkie in Jerusalem in te gaan en die pad te stap vir my en vir jou tot op die bittere einde waar hy vasgespijker word aan daardie kruis en sy laaste asem uitblaas met die woorde dit is volbring, tetelestai, dis afgehandel. En vandag op hierdie Sondag kan ek en jy sy opstanding vier. Ons vier nie net sy opstanding nie, maar ons vier die oorwinning wat hy vir ons gee. Ons vier sy oorwinning. Ons vier die krag wat Jesus vir my en vir jou gee. Ons vier die lewe. Ons vier Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Lukas 24 vers 46 sê verder sê hy vir hulle: Daar staan geskrywe: Die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood uit opstaan. Hy Jesus kom en hy kom bewerkstellig daardie beloftes wat God vir ons gee. Dit wat hy oor gepraat het om te sê, wel ek moet hierdie pad stap vir jou. Ek moet doodgaan, ek moet aan hierdie kruis gaan sterf, om juist vir jou hierdie oorwinning te gee. Maar moenie vrees nie, dit gaan nie stop by die kruis nie. Ek gaan opstaan. En ek gaan triomfeer. En ek gaan vir jou daardie oorwinning gee. 1 Korintiërs 15 vers 4 sê, hy is begrawe en op die derde dag opgewek, volgens die skrifte. Hy leef, Jesus leef werklik. Hy het opgestaan. Hoor gou vinnig hierso. Hierso is 'n paar feite wat ek vir jou wil gee. Confucius se graf is beset. Boeddha se graf is beset. Daar's iemand in daardie graf. Mohammed se graf is beset. Jesus se graf is dol leeg vandag. Halleluja, prys die wonderlike en die groot naam van die Here Jesus Christus. Hy het opgestaan. Maar nou kom Paulus in 1 Korintiërs 15 en hy praat met die Korinte en ek dink vanoggend praat hy ook met my en jou hart. En hy sê, hoorie, hy kan optel, hierso's 'n bietjie van 'n ongeloof wat plaasvind. Het Christus werklik opgestaan, vra die mense? Is dit nie dalk net 'n storie nie? Het hulle nie dalk net 'n spook gesien nie? Of wat is dit? En hy tel dit op en hy wil hierdie spesifieke vraag wil hy adresseer. En ek dink, as jy vanmore met 'n klein bietjie twyfel in jou sit, of Jesus werklik opgestaan het, is vanmore se boodskap werklik vir jou. Want as Jesus nie opgestaan het nie, ek wil dit sommer duidelik sê van die begin af, is ek en jy vandag verlore. En mors ek en jy ons mekaar se tyd vanmore wanneer ons gesels in die woord. Want dit beteken, hierdie goed wat ons vandag bespreek, beteken dit absoluut niks nie. Dan is ons verlore. En ons het nie 'n herder wat na ons soek nie. Maar nou kom hy in 1 Korintiërs 15 en hy vra hierdie vraag. Hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 13. Sê vir my, as ons verkondig dat Christus uit die dood laat opstaan het, hoe is daar dan sommige van julle wat beweer dat daar nie so iets soos die opstanding uit die dood bestaan nie? As daar werklik geen opstanding uit die dood is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. Dit beteken dat hy is nog in die graf, dat sy graf is nog vol. Met ander woorde sê Paulus vir ons, okay, kom ons vat 'n oomblik. Kom ons sê nou net dat julle is reg, dat Jesus het nie opgestaan nie, dat daar geen opstanding is na die dood nie. Wat beteken dit dan vir my? Wat beteken dit vir ons? Wat sal die resultaat dan hiervan wees? Wat sal dit vir jou beteken as Jesus dan nog in die graf is? Dat hy nooit opgestaan het, dat die klip is eintlik nog toegerol en nie oop nie. Sê nou net, Jesus is nog dood. Wat beteken dit vir jou en vir my? En hy sê 'n paar goed en ek wil dit graag met jou deel. Hy sê, nommer 1, dit beteken dat ons is nog in gevangenis. Dat ons is nie vry nie. Dat ons sit nog in die tronk. Die boeie is nog om ons voete en om ons hande. En ons is geen aard van vryheid is in ons nie.
ons is in die moeilikheid. 1 Korintiërs 15 vers 17 sê, en as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Daar is geen vrymaking nie. Dit wil sê, daar is absoluut geen vergifnis vir jou en vir my nie. Ons kan nie vrykom nie. Ons is in groot moeilikheid, want as ons net gaan stop by die kruisiging van Jesus Christus, as ons net gaan stop by Vrydag se gebeurtenis, en ons beweeg nie na die opstanding toe nie, en dit beteken dat Jesus nog in die graf is, maak niks meer sin nie. Is daar nie verlossing nie? Is daar nie oorwinning nie? Is daar nie vergifnis nie. As dit so is, dat Jesus nog in die graf is, en dat hy nie opgestaan het nie, is daar geen vryheid vir ons nie, daar is geen vryspraak nie, en dit beteken, dat die vijand het nog een houvas op my en jou, dat die vijand het oorwin. Ons is dan nog in boeie, ons is toegesluit, ons is vastgevang in ons ongeregtigheid. En dit beteken, ons oë, ons is reguit op pad hel toe met ons oë oop. Daar is geen hoop nie, daar is geen toekomsverwagting nie, daar is geen verlossing nie. Daar is geen nuwe lewe nie. Want kom ons wees gou eerlik met mekaar, as ons dit nou baie duidelik vir mekaar wil sê. 'N Jesus wat dood is, 'n Jesus wat in die graf is, kan jou mos nie vergewe nie. Jy al daaraan gedink? 'N Jesus wat dood is, kan jou mos nie vryspreek nie. 'N Jesus wat nog in die graf is, waar die klip nog toegerol is, kan mos nie vir jou nuwe lewe gee nie, want hy het nie lewe nie. Absoluut nie. Die opstanding van Jesus is van kardinale belang in my en jou lewe, vandag nog. Romeine 4 vers 25. Hy is vanweë ons oortredings oorgelewer en hy is opgewek sodat ons vrygespreek kan word. Maar vandag se goeie nuus vir my en vir jou is dat Jesus het wel opgestaan. Hy het wel opgestaan. Hy leef. En daarom kan ons verlos word. Daarom kan ons vergewe word. Daarom kan ons die nuwe lewe ontvang. Daarom kan ons skoon gewas word van ons ongeregtigheid. En daarom is die kettinge en die boeie stikkend gebreek en is een kant gegooi. Daarom is ons in Jesus nuwe skepsels. Hy sê 'n tweede ding. Hy sê as Jesus nie opgestaan het nie, is jou geloof niks anders as 'n gejaag na wind nie. 1 Korintiërs 15 vers 14 sê, maar as Christus nie opgewek is nie, sou dit beteken dat ons verkondiging geen substansie het nie en dat hele geloof ook platgeval het. Dat die bietjie geloof wat julle gehad het, is in die grond. As dit so is, as dit werklik so is dat Jesus nog dood is, wat maak ek en jy hier? Hoekom kyk jy na hierdie boodskap? Hoekom gaan jy nou kerk toe? Hoekom gaan jy saam met ander gelowiges in 'n gebou by mekaar kom om die Here te loof en te prys? Ek meen, hy's dood. Hy het nie opgestaan nie. Daar's geen hoop nie. Daar's niks nie. Niks maak meer sin nie. Ek meen, 'n Jesus wat in die graf is, kan mos nie jou lewe verander nie. Dan is ons besig om onsself te bluf. 'N Jesus wat in die graf is, kan mos nie vir ons hoop gee nie. Hoe kan ons sê dat ons geloof as Jesus dan nog in die graf is? Hoe kan ons lewe oorgee vir hom? Hoe kan ons lewe toewy aan die Here Jesus Christus as hy dood is en in die graf is? Ons verloor onmiddellik ons vreugde, ons verloor onmiddellik ons vrede, ons hoop, ons toekoms. Ons verloor alles, familie, alles. Ons is niks sonder Christus nie, en daarom as hy dood is, is ons niks nie. Ons geloof is dan in shambles, soos hulle sê. Dan maak Paulus se woorde in Filippense 1 vers 21 geen sin nie. Want hy sê vir ons, want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. Ek meen, as Christus dan dood is, hoe kan dit vir my wins wees? Hoe kan ek dan sterf om weer nuut gemaak te word en lewend gemaak te word in Christus Jesus? Dit maak ons nie sin nie. Maar
Nou het Jesus wel opgestaan en ons kan het vandag celebrate. En die graf is dol leeg, my liewe familie, my liewe boetie en sissie, is dol leeg. En Jesus nooi jou en my uit om in geloof na hom toe te kom. En ons lewens oor te gee aan hom. En toe te wy aan hom. En nuwe lewe te ontvang in hom. En daarom kan ons ook amen sê op die woorde van Job, in Job 19 vers 25, wat sê, ek weet dat my verlosser leef. O, amen. As ek daai woorde hoor en ek lees dit, dan roep my binneste wese, loof die Here, want hy is goed. Paulus kom op 'n derde scenario en hy sê, as dit so is dat Jesus dood is, is my en jou getuienis en ons lewensverhaal dol leeg. Hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 15, verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. Is ons besig om vir mekaar te lieg? Eenvoudig. Met ander woorde, as ons dan sê dat Jesus het opgestaan, as ons dan sê dat hy gee ons nuwe lewe, en hy is nog in die graf, is ons besig om vir mekaar te lieg. As ons dan sê hy is in die graf en hy het nooit opgestaan nie, maak ons story nie meer sin nie. Is ons getuienis vals en onwaar. As ons verder wil gaan, kan ons sê, ons hele Christendom, ons menswees, as ons sê ons is kinders van God, is ons besig om in 'n groot leuen te leef. En is ons lewensverhaal ook iets wat nie bestaan nie? Michael Ramsey het gesê, geen opstanding is gelyk aan geen Christendom nie. Kan ek het weer sê? Geen opstanding, geen Christendom nie. Maar, my liewe boetie, hy leef. Die klip is weggerol en Jesus is uit die graf. En soos Jesus self vir ons sê in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en ek is die lewe. Ek is die opstanding en die lewe. Johannes 14 vers 6 sê, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe. Niemand kom by die Vader uit behalwe deur my nie. Verstaan jy nou hoe belangrik die opstanding is? Sonder Jesus opstanding, as Jesus werklik nog in die graf is, sou ons nie by die Vader kon uitkom nie. Sou ons nie in die teenwoordigheid van die Vader kon beweeg het nie. Want hy het verloor. En daardie verwydering is dan nog steeds daar tussen my en die Here. Sonder Jesus se opstanding is dit onmoontlik om by die Vader uit te kom. Kan ek jou vinnig vanmôre 'n vraag vra of so 'n paar vrae vra as jy my sal toelaat? Hoe lyk jou getuienis vanmôre? Is dit lewend of is dit in die graf? Het Jesus opgestaan in jou lewe? Is Jesus die weg, die waarheid en die lewe in jou persoonlike eie lewe? Dalk is dit nodig dat ek en jy so 'n bietjie daaroor gaan dink. Paulus kom en hy gee 'n vierde scenario vir die mense in Korinthe en vir my en vir jou. Hy sê as dit so is dat Jesus nog in die graf is, is ons slegs ons as Christene, kinders van die Here, bejammerens waardig. 1 Korintiërs 15 vers 19 sê, as ons egter op niks meer sou kon hoop, as dat Christus 'n verskil sal maak aan ons huidige lewe, sou ons definitief die bejammeringswaardigste mense onder die son wees. Eenvoudig wat hy vir ons sê, as dit so is dat Jesus nooit opgestaan het, uit die graf nie, is ons wat ons self kinders van die Here noem, Christene, volgelinge van die Here Jesus Christus, net absoluut pateties. Is nogal kras gestel, sê jy nie sê nie. Ons lewe dus beteken absoluut niks. Ons is werklik op pad na nêrens toe, as dit so is.
Maar vandag kan ons wel sê en ons kan verklaar met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstaan en ons kan daarop amen sê dat Jesus leef, hy het opgestaan. En deurdat hy opgestaan het, is ons nie mense wat bejammerenswaardig is nie. Ons is nie mense wat pateties is nie. Ons is nie mense sonder 'n doel nie. Vandag kan ons sê en ons kan verklaar in die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus homself, dat ons is werklik kinders van die Almagtige, die Alomwetende, die Aloorheersende, die Alomteenwoordige God. Ons is geroepenis, ons is verlossendes, ons het die Vader se krag binne ons. Ons kan vandag sê die graf is leeg en die Here Jesus Christus leef in my. Hoe sou jy vandag jou verhouding met God kom beskryf as ek vir jou hierdie vraag sou vra? Dalk moet jy daar ook daaroor dink. Hoe sou jy vandag jou verhouding met God kom beskryf? Lewend of nog in die graf? Is 'n vraag wat jy kan antwoord. Paulus kom en hy gee 'n vyfde scenario. Hy sê as dit so is as Jesus nog dood is, is die prediking sonder inhoud. 1 Korintiërs 15 vers 14 sê hy en as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud. Met ander woorde, dan is hierdie woord nutteloos. Dan is hierdie woord niks nie. Dan is hierdie woord leeg. En het hierdie woord geen krag nie. En is ons vanoggend net hier om vir onsself te lieg? Is ons vanoggend net saam in die teenwoordigheid van mekaar en nie in die teenwoordigheid van Christus nie? John Wilde het gesê, die evangelies verduidelik nie die opstanding nie. Die opstanding verduidelik die evangelies. Goeie nuus is wel vanoggend dat elke woord van Jesus Christus is lewendig. Ons is gereroot van die dood na die lewe. Ons is gereroot van die dood na die lewe. Ons is ons Christelike ons geestelike wandel saam met die Here is betekenisvol. Ons storie en jou prediking, dit wat jou storie gaan vertel daar buite, is kragtig en is lewend omdat Christus leef in my en jou. En is daar tot in hierdie oomblik besig om lewens te verander. Ons prediking, as ek dit kan opsom, my en jou story, is lewend, omdat dit 'n lewende Christus in het. Amen. Hy sê 'n laaste ding, en ek is amper klaar. Hy sê as dit so is, dat Jesus nooit opgestaan het nie, en dat hy nog in die graf is, en dat hy nog koud en sy liggaam besig is om agteruit te gaan, sy fisiese liggaam, is daar geen ewige lewe nie. As dit so is, as jy vermoere glo dat Jesus nie opgestaan nie, is daar geen ewige lewe vir jou en my nie. 1 Korintiërs 15 vers 18, die boodskap vertaling sê, dan help dit niks meer dat julle sê julle glo nie. Dan beteken julle geloof niks nie. Dan is nie net ons nie, maar ook al die ander Christene wat al dood is, sonder enige hoop en totaal verlore. Geen ewige lewe beteken geen hoop, geen lewe, geen toekomsverwagting, totaal verlore sonder enige hulp. Familie, die dood is wreed. Die dood is nie lekker nie, is nie 'n lekker ding om te aanskou nie. Om jou familie en jou vriende te verloor is hartseer. Die dood saai hartseer. Die dood saai vrees. Die dood saai bekommernis, 'n stikkenheid, 'n gebrokenheid in die wêreld. Hy saai verwoesting waar ook al hy beweeg. Maar, hier's die goeie nuus. Deur Jesus se opstanding hoef ek en jy nie meer te vrees vir die dood nie. Want vir Jesus se kinders is daar nie so iets soos dood nie, maar daar is net lewe. Want die dood is oorwin. Jesus het opgestaan. Hy het dood gegaan Vrydag. Hy het werklik sy laaste asem uitgeblaas. Hy het fisies dood gegaan aan daardie kruis.
maar hy het opgestaan en daarom het hy die dood oorwin. Jesus leef en omdat hy leef, gee hy vir my en vir jou nuwe lewe. Hy gee vir my en vir jou die ewige lewe. En daarom is my mees gunsteling lied wat daar is tot vandag toe, omdat hy leef, omdat Christus Jesus leef, sien 'n kans vir môre. Wat van jou? Baie belangrik wat ons net in gedagte moet haal, hou altyd ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie. Soos Paulus sê in 2 Korintiërs 4 vers 18. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir ewig. Ons fokus is op die wenstreep. Ons is op hierdie wedloop besig en ons is op pad na die oorwinning toe. Ons is op pad na hierdie eindstreep toe. En Jesus is alreeds daar en hy wag vir ons en hy motiveer ons. Hy bemoedig ons. Hy gee ons die krag om hierdie wedloop te voltooi. Die ewige lewe wat Christus Jesus vir ons gee deur sy kruisiging en deur sy opstanding. So ten slotte my familie, dan sluit Paulus hierdie gesprek af wat hy met die Korinte het. Hy en met my en jou ook vanmôre. Hy sluit dit af en hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 20. Hy gee die goeie nuus. Hy sê maar nou is die werklikheid totaal en al anders. God het Christus uit die dood laat opstaan. Nou maak niks meer anders sin behalwe dat hy leef, dat hy het opgestaan en dat ek en jy die oorwinning vandag het. Nou is die story en die verhaal totaal en al anders. Nou kan ons lewe celebrate. Nou kan ons die oorwinning vier. Nou weet ons verseker dat die vyand het nie oorwin nie en dat die kettinge is in stukke gebreek en dat ons waarlik vry is, want die Seun het ons waarlik vry gemaak. Ons is vry uit gevangenis. Ons geloof is sterker as ooit. Ons oog is op die ewige lewe. Ons storie het betekenis en is vir môre lewend. En omdat Jesus werklik opgestaan het, omdat die klip weggerol is en die graf leeg is, sien ek en jy kans vir môre. Mag die Here jou seën. Mag die lewende Christus jou lewe onherroepelik kom verander. Vriende, die goeie nuus vanmôre vier ons. Ons dien 'n lewende Christus.